Hierdie spel word die woordvoëlspel genoem. Om hierdie speletjie te speel, benodig jy die woordvoëlbord, 'n dobbelsteen en twee tellers. Begin die spel met jou tellers by die beginposisie. Die kind kan die dobbelsteen gooi en dan die tellers die regte aantal spasies beweeg. Hier het die kind 'n 4 gegooi en hul teller beweeg tot op die letter D. Hulle kan die naam van die letter sê en dan enige woord sê waaraan hulle kan dink wat begin met D. Sagkens lei die kind as hulle nie aan 'n woord kan dink nie. Jy kan sê, "Ja, dit is D. Kom ons kyk rond in die kamer en kyk of ons iets kan vind wat met D begin." Of, "Ken jy iemand wie se naam met D begin? My pappa se naam is David." Ja, dit is 'n goeie woord. Wel gedaan. David begin met D. Hier het die kind hul teller na P beweeg, maar sê B. Jy kan hulle help en aanmoedig om tot die regte antwoord te kom deur te sê, "Ja, B is 'n klank. Hier is dit op die bord. Maar kom ons kyk weer na hierdie klank. Dit is P. P is vir P, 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 pink. En P, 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 park. Kan jy aan 'n ander woord dink?" Vokale word dikwels verkeerd gesê. As die teller op 'n vokaal beland en die kind sê dit verkeerd, herinner hulle sagkens aan die regte manier. Jy kan verduidelik dat o, op, opstaan nie dieselfde is as o, olifant, olie. O in op is 'n kort klank en die o in olifant is 'n langer klank. Speel die spel totdat een van die spelers die einde bereik het en die spel gewen het. Onthou om die kind geluk te wens oor hoe goed hulle gedoen het aan die einde van die spel.